Kassie maatjies, die krimpvarkie maatjies, die beertjie maatjies en die eieltjie maatjies. Dit is tyd vir liedjie. Maatjies, kan julle onthou wat se tema doen ons hierdie week? Baie mooi. Ons leer van die plaas. So ons gaan 'n liedjie sing met die naam Ou Oom Herklaas. Ek is seker julle ken dit al. Hier gaan ons. 1 2 3 Ou oom Herklaas het 'n plaas, ja. En op sy plaas het hy 'n koe, ja. Met 'n moe moe hier en 'n moe moe daar, hier 'n moe, daar 'n moe, ooral 'n moe moe. Ou oom Herklaas het 'n plaas, ja. En op sy plaas het hy 'n skaap, ja. Met 'n meme hier en 'n meme daar, hier 'n mee, daar 'n mee, ooral 'n meme. Ou oom Herklaas het 'n plaas, ja. En op sy plaas het hy 'n vark, ja. Met 'n oink oink hier en 'n oink oink daar, hier 'n oink, daar 'n oink, ooral 'n oink oink. Ou oom Herklaas het 'n plaas, ja. En op sy plaas het hy 'n hoender, ja. Met 'n pak pak hier en 'n pak pak daar, hier 'n pak, daar 'n pak, ooral 'n pak pak. Ou oom Herklaas het 'n plaas, ja. Maatjies, dankie dat jy na die video gekyk het. Onthou om die thumbs up knoppie te druk. Indien jy nog nie subscribe het nie, doen dit sommer nou. Jy kan ook op die klokkie druk om kennisgewings van nuwe video's te kry. Tot volgende keer!